Welkom by vandag se sessie. In hierdie video sal ons die belangrikste regsdokumente wat in die Suid-Afrikaanse reg gebruik word, ondersoek. Hierdie dokumente is noodsaaklik vir die aanvang van, reaksie op en ondersteuning van regsprosedures. Begrip van hul doel verseker die behoorlike bestuur van sake en die beskerming van die regte van alle betrokke partye. 'n Eisbrief is 'n formele skriftelike versoek wat deur 'n skuldeiser aan 'n skuldenaar gestuur word, wat betaling van 'n uitstaande skuld eis. Dit dien gewoonlik as die eerste stap voordat regstappe geneem word. Dagvaarding wat aksie instel is 'n formele dokument wat deur die eiser uitgereik word om 'n regsgeding in die hof aanhangig te maak, wat die verweerder in kennis stel van die eis teen hulle. Dit skets die basiese besonderhede van die saak en gee die verweerder opdrag om binne 'n bepaalde tydperk te reageer. 'n Verklaring is 'n dokument wat in spesifieke tipes litigasie gebruik word, soos in 'n persoonlike beseringssaak, om die eiser se eis in meer besonderhede te stel. Dit verskaf 'n meer deeglike uiteensetting van die regsaksie wat gevolg word. Besonderhede van eis is gedetailleerde dokumente wat uiteensit die eiser se beweringe en die regsbasis van hul saak. Hierdie dokument word na die dagvaarding ingedien en bied 'n omvattende uiteensetting van die besonderhede van die eis. Kennisgewings is formele skriftelike kommunikasie wat die ander party in kennis stel van spesifieke aksies, bedoelings of mosies in die regsproses. Voorbeelde sluit in kennisgewings van mosie of kennisgewings van voorneme om te verdedig. 'n Kennisgewing en mosie is 'n dokument wat gebruik word om 'n hofbevel of spesifieke aksie van die hof aan te vra. Dit word algemeen in mosieprosedures gebruik om aansoeke om verligting in te stel of daarop te reageer. 'n Beëdigde verklaring is 'n beëdigde skriftelike verklaring wat deur 'n party of getuie gemaak word, wat die feite van 'n saak bevestig. Beëdigde verklaringe word gebruik om bewyse aan te bied en word tipies saam met mosies of aansoeke in die hof ingedien. Elk van hierdie dokumente, van die aanmaningsbrief tot die beëdigde verklaring, speel 'n kritieke rol in die regsproses. Hulle fasiliteer kommunikasie, vestig die regsraamwerk en verseker dat verrigtinge die korrekte prosedures volg. Vir enige iemand wat betrokke is by regstappe in Suid-Afrika, is die begrip van hierdie dokumente beide 'n praktiese vaardigheid en 'n fondament vir professionele bevoegdheid.